Nader of verder? 1 Johannes 2 vers 15 sê: Moenie die wêreld of wat in die wêreld is lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, is die liefde van die Vader nie in hom nie. Die media lig ons nie net in nie, maar vorm ook ons opinies. Dit leer ons heel doelbewus om soos die wêreld te dink. Dit promoveer wêreldse waardes sterk, al is dit teen jou geloof of doodgewoon sonde. As Christene se geloof nie met die wêreldse waardes ooreenkom nie, word dit beskryf as ekstreem of belaglik. Ja, die media is 'n baie sterk mag wat baie mense van hulle geloof ontneem. Ons moet die media dus versigtig gebruik. Die volgende mag help. Eerstens, ken die media. Weet altyd uit watter hoek nuus of boodskappe kom en beoordeel dit daarvolgens. Tweedens, kies jou media. Gebruik die media wat jy ken en vertrou. Gelukkig is daar ook Christelike media wat jy kan gebruik om jou geloof te bou. En derdens, gebruik die media positief. Gebruik die media om die wêreld aktief vir die Here te beïnvloed. Skyn jou lig ook daar. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om die media opbouend te gebruik. Laat ek raak sien as boodskappe my van U wegtrek en lei my na media wat my nader aan U sal bring. Help my om die wêreldse invloed in ons huis te bestuur en te beperk. Help my veral om U lig ook in die media te laat skyn. Amen. Die Here seën jou.